Dankie vir die mense wat vrae instuur en julle kan meer vrae instuur en ek sal dit in hierdie oggendstukkies inwerk. Nou 'n vraag is wat by my uitgekom het, Henny, dit is so lekker. Ons ervaar hierdie positiewe goed en dan is ons op cloud 9 en dit is fantasties. Maar hoekom is dit so moeilik om in hierdie positiwiteit, hierdie dankbaarheid, hierdie vrede en die vreugde meer van die tyd te stap? As ons ons kom kry, dan is ons terug in die negatief. As ons kry, is ons terug in die goed wat ons nie wil hê nie en ons bedink dit. Nou wel, dit is maar hoe ons brein werk. Hoe meer ons 'n ding aandag gee en hoe hoër die frekwensie is, hoe hoër die emosie is, hoe dieper is die inprenting. En dit word ons normale reaksie. So ons is nou al geprogrammeer om net die foute te soek, om net na die negatiewe te kyk, om net ander af te breek of om net negatief te praat of wat ook al. Want in 'n mate is ons maar almal minderwaardig en dan voel ek beter. Hoe meer ek dit af kan praat, die omstandighede en die mense om my, hoe beter voel ek. En dit is wat ons net eerlik moet